Welkom terug. Die Zulu koning Goodwill Zwelithini het tot die breër debat oor onteiening sonder vergoeding toegetree. Hy dreig die regering om dit nie te durf waag om grond wat onder sy beheer is oor te neem nie. En vandag het die EFF se veldtog oor hierdie kwessie ook 'n hupstoot gekry. Die grondkwessie word landwyd druk bespreek. Vandag het die EFF en tradisionele leiers saam die media toegespreek. Volgens hulle moet almal vrede maak daarmee dat grond sonder vergoeding onteien gaan word. Die Zulu koning Goodwill Zwelithini het gedreig dat Zulus Suid-Afrika sal verlaat as die Ingonyama Trust ontbind word. Die Suid-Afrikaanse Kongres vir tradisionele leiers, bekend as Contralesa, sê die Zulus se grond moet uitgelos word. The land under the administration of Ingonyama's Trust is the land under the hands of Africans. It's not stolen land. We want to make that very clear. It is the land under the administration of black people. And we are saying, and this is what we have said to the leadership of the EFF, that if there are issues at that level, we want to close the door and discuss amongst ourselves and Africans and deal with those problems right there. We want to make it very clear to the country that we want the focus on the expropriation of land without compensation to be on the 87% stolen land. Die tradisionele leiers het amptelik hulle steun toegesê aan die EFF. They have never, in any given platform, insulted our kings, queens, and traditional leaders by calling us village tinpoint dictators. And we are comfortable. These are the true South Africans whom we are comfortable as Contralesa to associate ourselves with, and we're going to engage them. This is not the last time we're engaging EFF. It will continue. Die EFF se leier Julius Malema het gesê Zwelithini is 'n belangrike rolspeler in Suid-Afrika en sy mening verdien ook om gehoor te word. Why should everybody else speak and the king can't speak? And actually, we were in the hearings. More stronger things were said than what the king said. Yeah? We've heard the Boers declaring civil war. That anyone who touches our land, there will be blood on the floor. They didn't say it in a diplomatic way, they said it straight. Volgens Malema is dit slegs wit mense wat vaskop teen die idee dat grond weggeneem word. What I find actually more problematic is that when we speak about racism in this country, people say all manner of things. But I'm still to see a white person who supports expropriation of land without compensation. I just need one. So, this thing that actually the division is a class division in South Africa is not true. Because even the poorest white person who doesn't have a land, who has got nothing, you pick up that person at the robots and say, what is your view about land expropriation? No, leave the land alone. Malema het ook gesê dit is nie waar dat voedselsekerheid in die gedrang sal wees sou boere se plasse afgevat word nie. Hy het bygevoeg dat dit rassisties is om te sê swart mense moet kwalifikasies hê om te kan boer. En ek verwelkom nou vir Phillip de Wet. Hy's van Business Insider SA. Phillip, jy hou seker ook die openbare debatte dop wat met hierdie sittings gepaard gaan, en 'n mens kry die idee dat die meerderheid van die mense in die sale, in lokale waar hulle is, ten gunste is van onteiening sonder. Jy lig jou wenkbroue, nie? Ek wonder of ons die realiteit sien van Suid-Afrika binne in daai sale. Dit is so 'n absurde situasie en dis so 'n absurde proses waardeur ons gaan. Ek wonder hoeveel ons uit dit uit moet lees. Ja, dis interessante straatpolitiek en straatpolitiek is baie belangrik in Suid-Afrika, maar is dit die realiteit van wat mense voel? Is elke stem daar? Absoluut nie. Is mense wat 'n meer konservatiewe ekonomiese uitkyk het in daai sale? Ek dink nie so nie. Maar hande word nie getel nie. Nee, dis nie 'n stemming nie. Dit is net 'n plek waar menings gegee word om te kyk die temperatuur. Hoe dink en voel mense? En hopelik 'n plek waar die parlement nuwe idees kan hoor. Ek meen die idee hier van sulke vergaderings is om te sê, kom ons kyk wat se idees is daar buite. Kom ons kyk wat kom uit. Kom ons sit mense bymekaar, want wanneer mense met mekaar praat, gebeur interessante dinge. Dis nie wat ons sien in hierdie geval nie. Die debatte is so gepolariseer. Mense is so ver weg van mekaar af en dis dieselfde ou politieke lyne, populistiese lyne, baie keer wat ons hoor keer op keer.
wat is daar wat niet is wat daar uitkom? Wel, niks. Ander sentimente dalk of ander maniere om dieselfde sentiment uit te spreek? Nee. Een van die rolspelers was, ons het dit genoem, koning Zwelithini van KwaZulu-Natal, en hy het baie sterk uitsprake gemaak. Hy praat van oorlog, wapens sal opgeneem word as daar gevat word aan die Zulu grond. Hy praat daarvan om 'n eie republiek te stig, om weg te gaan uit die republiek. En Ralph Macheka, die politieke ontleder, het vandag in The Citizen in 'n berig gesê dat die regering moet ernstig die uitsprake van koning Zwelithini opneem. Hy dink nie dit is ydelle praatjies nie. Dit is gevaarlike praatjies in Suid-Afrika wat al klaar so verdeeld is. Of dit ydel is, weet ons nie, want ons weet nie regtig hoeveel mag die koning eintlik het nie. Hy dink dat hy hierdie soort van Zulu nasionalisme kan skep, dalk definitief dat hy so golf kan ry tot sy eie bevoordeling. Dis nie vir ons duidelik dat hy daai soort van mag het nie. As dit op die einde daarop neerkom, as hy sê moenie vir die ANC stem nie, hoeveel mense vandag sal volg? As hy sê ons verklaar oorlog, hoeveel mense sal onder sy banner gaan? Ons het dit al van tevore gesien met die Afrikaner nasionalisme wat basies dieselfde ding was. Baie, as jy jou oë toegemaak het, soos wat Zwelithini gepraat het, kon dit net sowel 'n Afrikaner nasionalis van die laat 90's gewees het. Daai selfde dinge, ons is gevaarlik, moenie aan ons vat nie, want julle sal nie like wat julle kry nie. Toe daai ouens probeer het om die knoppie te druk, het niks gebeur nie, want mense het hulle nie gevolg nie. Het die koning daai magsbasis, hy het dit nog nooit getoets nie, so ons weet net nie. Hy het ook baie ernstig gepraat met die ANC en hy het ook gesê, en jy het dit sekerlik gesien, dat hy sê, we're governed by thieves and hypocrites who pretend to love their voters but stab them in the back. So hy het geen onbedekte verwysing na die 2019 verkiesing gehad nie. Wel, hy was heeltemal gelukkig om langs die ANC te sit, tot die EFF se lange jare sukkel rondom daai proses. Nou skielik is hy terug en skielik is die IFP die mense wat nie steel by die Zulus nie en wat heeltemal gelukkig is om saam met die Zulu nasie te werk. Dis nie dinge wat hy gesê het toe Jacob Zuma aan die hoof van die ANC was nie, so dis ook iets wat ons in gedagte moet hou. Vir hom is die ANC anders as wat hy van tevore was. Praat van die ANC en die EFP, die EFF is blykbaar 'n party wat gedei in hierdie omgewing. Ons sien Julius Malema het uitsprake gemaak, ons sien hy het vandag baie steun ook gekry van Contralesa. So dit lyk asof hierdie omgewing baie goed is vir die EFF en hy dit gaan ry tot volgende jaar. Miskien so, maar ek meen die EFF staan nou saam met 'n groep mense wat anti-abortus is, wat hyperkonservatief is, selfs in die Suid-Afrikaanse omgewing. Ek weet nie dat hulle jong basis, want die EFF se mense is redelik jonk in politiese terme. In Suid-Afrika soos elders in die wêreld is jong mense nie so konservatief nie. As jy jong mense saam met Contralesa sit, gaan daar baie kere wees wat hulle nie oog tot oog gaan sien. Wat daar gaan gebeur is ook interessant. Ons sal kyk, die openbare sittings is nog nie klaar nie en ons sal maar moet dophou en sien wat daar uitkom. Maar een ding is seker, ons sien nie baie van die ANC nie en ons sien nie baie van die DA nie, maar baie van die EFF. Phillip, het was goed om jou te sien. Baie dankie vir jou tyd en jou insette. Ons gaan net hierna voort, maar kyk so lank na môre se voorblaaie.